is die Heere nie goed nie. Is die Heere nie goed nie. O, daar was een lied wat my ma ook des het gesing het. Ek verlang my heiland by my. Want alleen loop ek gevaar. Ek wil voel, hy is hier by my. En sy arms wat my bewaar. Dan sal vrees my nimmer kwel. Ek sal volg net waar hy lê. Geduldig en tevrede sal ek in sy voetspoor bly. Ek sien haar nou nog by die deeg in die hand. Ek wil vanaand met u praat uit die woord van die Here as u die Bybel saamgebring het. Die opskrif is Jesus maak die storm stil. Maar terwyl ek vandag stilte tyd het in my huis, ek is baie bedrywig al hierdie week. Môre aand is ek in Lynsburg tot Vrydag aand. Van die 28ste ry ek na Appington vir 4 aande. Die 22ste van die maand is ek in een van die rowwe dele van die land. Ek vra vir julle baie om vir ons te bid. Ons het baie uitdagings in ons gemeenskap met bende geweld wat hand uitdruk. Ek vertel vir Pastor Clemens dat donderdag aand het ons 'n ondervinding gehad daar. Ek dink julle het meeste van ons het dit op Facebook gesien hoe dat die jong man skiet in die woonstelle en tot by die een gaan en hom doodskiet op Facebook. In die gulle van mense wat my aangegryp het. Ons het in dieselfde plek gaan staan Sondag aand om die Here te vertrou dat die Here die harte van ons kinders moet verander. Ek het ook vir hulle gesê, kom hier buite kerkhou oor bende sê. Al is jy nie 'n bende, jy het die Here nodig. Maar terwyl een van ons seuns wat diep in die bende bedryf was en draks besig is om te getuig, staan ek daar rond. En is die eerste keer wat so iets met my gebeur, dat ek in my gees sien en fysisk sien, hoe dat die duivel strategies jongmanne opsit, agter die skare wat daar staan, in die donkerte. Ek kan precies sê in hoeveel groepe het hulle opgedeel. Hulle was in 3 groepe, 10 hierdie kant, 8 so in die middel, en 15 het so na die rechterkant toegeskuif. En hierdie jong seun getuig, ek voel die krag van die Here is daar. En vir hy oomblik, toe hy op sy knieën gaan, en hy sê, ek pleit by julle jongmanne, stop soos wat ek gestop het. Draai na die Here toe. Vries die Here daai hele area. Sondagoggend is hy en sy vrou in die kerk en hy sit so voor my en voor ek preek, sê die Here ek moet vir hom bid en ek roep hom uit, ek bid en hy val onder die krag. En terwyl hy val, hoor ek duidelik dat die Here sê vir my, sê vir hom, hy het gekom donderdag aand om hom uit te vat. Ek sê vir hom, man, die is genade dat jy vanoggend is. Ek dink toe, ek het seker maar bietjie opgewonde geraak, emotional of wat ook al. Terwyl ek dit vir hom sê, kom een van ons soundmanne na my toe, hy sê, pastor, hy praat die waarheid. Ek het geloop deur die flats om te kyk hoe ver die klank trek. Toe keer die jongman in my voor met kanne en vraag, wat soek julle hier? Julle kom maak net moeilikheid hier so. Een sissie sê, sy daar achter rond gestaan, toe hoor sy die een sê, vat hom uit. Hy is op ons territory. Hy skuil achter bekering. Nee. Maar die Here, daar is krag in die naam van die Here. Sê dit net vir iemand, daar is krag in die naam van die Here. Hoe meer ons die naam van die Here bely, sal u sien wat gebeur. En luister, dan so kom ek vir u vra, ons gaan preek in Hennewe Park. Is een van die rofste dele van die Kaapse vlaktes, maar die evangelie moet uitgaan. Amen. Wanneer ek na veldtocht toe gaan, dan sê ek vir my vrou, ek weet nie of ek weer terugkom nie. Maar een ding is ek verseker, die duivel is onder ons voet.
Daar is kracht in die naam van die Here. Is hy nog met my? Nou ek is heel, as ek buiten is, in die woonstelle of buiten, is ek een hele ander mens. As wat ek lyk my hier is. Hy jongman waar daar sit, hy weet. Hulle bewe, my vrou loop op en af, as het syms los die mense uit. As ons by die huis kom en vraag, nou vir wie moet ek preek, as het die mense moet uitlos? Ek kom om vanavond hier te los vir een oomblik, Pastor Clemens, dit wat die Here in my gees gedeposit het. Ek wil vanavond met u praat dat die Here maak die onverwachte storm stil. Een storm wat jy nie verwacht nie. Ek wil vanavond oor hy storm. Een storm wat jy self sê, ek kan het nie glo dat, hoe het ek dit nie gesien nie? Jy sê, daar is mense wat op pad is na storm, daar is mense wat in die storm is, en daar is mense wat uit die storm is. Jy moet jouself vanaan sien, waar is ek? Maar ek wil praat oor die onverwachte storm. Kyk na iemand dat sê die onverwachte storm. Sê dit nog een keer. Amper vraag vir jou vraag, ken jy die klanke van onverwachte storm? Verstaan jy dit? Ek lees uit die woord van die Heer, en dis waar ek het sê die onverwachte storm, omdat die manne wat Jesus omring, Petrus hulle was ervare vissermanne. Hulle het hulle lewe gemaakt op die see. Ek meen Petrus was een miljonair vanuit die seewater. Nou ons hoor van arme vissermanne, I don't believe that. Hulle was ryk manne. Kyk maar die vissermanne. Ek het mos arm ook in die visserdorp so'n bietjie geblei. Ek was vir 3 maande in die visserdorp in Lammersbaai en ek het gesien hoe goed lewe die manne daar. Dat ek half jaloers was, dan ek gaan ook maar nou see toe. As kreef jou so laat lyk. Dan gaan ek sê toe. Wat ek hierdie wil sê is, toe Jesus sê, laat ons oorvaar, sou Petrus, as hy geweet het van die storm, sou hy vir Jesus definitief gesê, dis nie nou die tyd, om na die ander kant te vaar. Want ons ken nie meer. Ons was al hier. Ons ken die gate oral waar vis is. En ons ken die wind ook. As die wind so waai teen vanmiddag, is ons in die moeilikheid. Dit sê vir my, dit was 'n perfekte dag om na die ander kant te vaar. En die Bybel sê, die 35e vers, ek kan het lees. En toe dit aand geword het, op daar die dag kom, ek lyk die kom hy. Vraag iemand, wie waarvoor staan kom? Kiek hoe slim raak ons nou. Kom, sê, die sin is nog nie klaar nie. Dit het aangeraak, maar sê vir iemand, is nog nie klaar nie. Sê dit nog een keer, man. Sê dat het aand geword, maar is nog nie klaar nie. En die Bybel sê, hierdie aand het geword op die dag. So hierdie was een skielike aandwoord of donker word. Dit was veronderstel om nie nou al donker te wees nie. Dit was veronderstel om nog lig te wees. Ek was veronderstel om nog gelukkig te wees. Ek was veronderstel om gelukkig in my huwelik te wees. Ek was veronderstel om nog in my werk te wees. Ek was veronderstel om nog my gezondheid te hê. Ek was veronderstel om met my vriende uit te hang en myself te geniet. Maar toe word het aand op daardie dag. En hy
hy het vir hulle gesê, dubbelpunt. Dis Jesus wat hier praat. Dubbelpunt sê, die sin wat nou kom is uiters belangrik. Daarom begin dit met 'n hoofletter. Wat was so belangrik? Laat ons oorvaar na die ander kant. En die Bybel sê, net soos wat hy was, het hy die skare verlaat. En hy het in die skuit geklim. En oh, dat bless my broer en sister. Sê vir iemand, Jesus is in die skuit. En te midde dat hy in die skuit is, het het aangevoel op die dag. Het hy dit dan? Jy sien, baie mense van die volgende stel, as ek by die Here is, moet niks met my verkeerd gaan. Ons soek ons een duivel achter elke bos. Dis hoe Christene redeneer. Stamp in sy toon. Is die duivel. Heer, laat die duivel ook al slag vir jou. Sieke moet sê, nee man. As my hier wil ek opbreek, is die duivel. Maar baie keer is het besluit wat jy neem. En elke besluit wat die mens neem, het sy uitwerking. Kan ek het so stel, elke besluit wat jy neem, het een impak in jou leven. Sommige se besluite voel hy 5 jaar later, of 2 jaar later, of 1 maand later. Maar een uitwerking het een besluit. Ek meen, jy het besluit om hier naartoe te kom. Jy het besluit om aan te trek wat jy aan het. Daar by die huis as het kom by aantrek, het ek maar baie min dinges, want ek trek so verkeerd aan, dat die mense sê trek wie jy uit. As ek klaar getrek, dan sê my vrou, ek gaat die saam uit. Jou. Want dan het ek een tjekse hemp en een tjekse kip en een tjekse taai om. As ek tjekse skoen in die hande krijg, sal ek dit ook sê. Sê, jy kan maar, ek gaat die saam uit. Maar een besluit het sy uitwerking, ne? Jesus sê, ons gaan vaar na die oorkant. So, dit was een perfecte dag. En die Bybel sê, en ek wil vannacht maak, hy sê hier, hulle die skare gelos, en net soos hy was saamgeneem in die skuit, en daar was ook ander skuitjies by hom, so hulle was nie alleen nie. Die 37e vers sê, 'n groot wind het opgekom, weekomme, en die golwe het in die skuit geslaan, en daar is weer 'n komma, so dat dit al vol. As ek na hierdie vers kyk, en ek sien hoe dat hulle vaar, soos ek weer sê, volgens hierdie gedeelte, is dit 'n perfekte dag om te gevaar, na die oorkant, want niemand sê vir Jesus, kom ons gaan nie, kom ons wacht eers, kom ons vaar morgen, moet nie nooit gaan nie, dit was 'n perfekte dag. Daarom is hierdie woord so in my gees, dit was 'n onverwachte storm. Dit was 'n storm waarvoor hulle nie beplan het nie. Ek praat van Petrus. Jesus is saam met hulle, maar hulle is eers daar oor, en het so baie hulle uitgesit, hulle is meer bekommerd oor dit wat nou gebeur. Dat hulle vir een oomblik in hierdie storm nie Jesus sien as die antwoord. En dit is wat die onverwachte storm maak. As hy jou hiet, weet jy nie eers hoe om te bid nie. Nou ek wil vanaan iets hier los. Moet nie bid, wanneer jy in die storm is, jy bid, terwyl die storm nog nie is. Want as jy in hom is, as hy hiet, is jy nie sterk genoeg om te bid. En jy achtergekom, wanneer jy een ding, die selde ding, wat jou niggie getref het, toe kon jy vir raad gee. Maak so en maak so, maar toe die ding jou hiet, kom nou. Toe raad jy sprakeloos. Jy het vir jou niggie gesê, drink 10 glase water, en nou, wat die ding vir jou hiet, nou weet jy nie. Wie, as hierdie ding jou vang, hy vang jou so, hy laat nie eens weet, wat is jou naam, hy vir die mens moet vraag.
Dis wat 'n onverwachte storm maak. Luister, waar jy sê, hoe kon dit gebeur het? Hoe, ek is iemand wat fyn sien, hoe is dit, dat ek en my kind kon opgetel het, dat my kind iets oorgekom het nie? Hoe is dit dan, dat ek nie kon sien, dat my man is besig met iemand anders nie? Sê vir iemand, hy is 'n onverwachte storm. Wanneer jy in die kamer instap, en jou kind sit met die ou doekie, of sy sit met die waslap, of sy sit daar, en jy kan nie verstaan, wat het hier aangegaan nie. Hoe is het, my kind was altyd opgewond en opgeruim, wat het hier aangegaan? Dit is 'n onverwachte storm, ek kon dit nie optel nie. Ek kon dit nie verhoed het. Waar het het vir ons dan so verkeerd te gaan? Ons bid, ons gee ons tiendes. Hoe is dit dat ons bankrot raak? Hoe is dit dan? Ek as kind van die Here, ek het alles, ek het 'n huis, en hier verloor ek op die veiling my huis. Ek is 'n kind van die Here, en my gesondheid gaan onder my uit. En die question in die storm waar jou seker meer as een dag treuter of voor jou deur staan, waar is Jesus as het so gaan? Waar is Jesus as my man my los in die skeihof? Waar is Jesus as my kinders die huis so omkeer? In hierdie afgelope tyd het ouers voor my gesit, wat skree na die hemel oor hulle kinders. Mense, ja, ek sê vir julle met die Here, dank as julle kinders saam met jou kerk loop. Ek sê vir julle as ouers wat hel deurmaak in ons gemeenskap. Wie daar's ouers, laat ek julle vandaan sê, wat hulle onderklere by die bure moet gaan wegsteek. Das of moeder vat met hierdie huis, sê sy, paste, ek het dit gehad, en dit sê jy, hier is gate, ek wil nie meer terugsit nie, want ek het 'n seun in die huis. Kyk jy as 'n ma die dag by jou punt kom en sê, ek wil nie meer die gemors in my huis hê nie, dat is het verheen. Wanneer 'n moeder uitroep, en 'n seun in die huis op en afstap, hy kan nie slaap, sy wakker lê, dan staan hy voor haar bed en vir haar kyk. Dis 'n storm wat sy nie verwag het nie. Ek het nou gister met so 'n paar, hulle twee is pastoorpare, my hart gaan uit vir die familie, want hulle te sien wat op dik is. 26 jaar oud, maar sy brein wat hy nog oor het, as die van 'n 10-jarige. Binne in 5 minute is hy 4 persone. Een oomblik lag, een oomblik. Sy is soos 'n vrede een wat als vir hom wil verpletter. Slat sy broer met een skoot, 2 sy kakebene tot. Toe ek na hulle luister, toe sê ek vir myself, dat is 'n onverwachte storm, want ek self het nooit in my wilste drome, ek het hy sien, gesien groot raak, 'n vernuftige musikant. O, jy moet hom hoor op die bys. Die storm ruk, die storm van dwelms, die storm van afvalligheid, die storm van alkoholist, dit ruk, soos hierdie Bybel sê, en hierdie groot vind, as hy deur jou huis vaai, vaai alles teen mekaar. Vanaand sit jy ook hier, en jy sê, Here, hierdie wind wat aan hier vaai, ek het geen beheer oor hom. Waar is Jesus, as mense so van my praat? Waar is Jesus, as dit dan so, dis mos 'n embarrassment. Daar was 'n tyd in my eie lewe waar ek gevra het, waar is die Here as mense in die gemeenskap, my maats met wie ek speel, want selfs my
My lewe, my gestremdheid was vir my ma 'n onverwagte storm, want ek is nie so gebore nie. Ek is ook nie deur 'n kar omgery nie. Ek is ook nie aangerand nie, en nog minder soos ek nou die aangesê het vir mense, daar by ooplik, julle kyk my so, ek is nie so getoor nie. Sê, as julle moes mense sien wat soos ek is, smaar, dan sien jy moes net een toer reks. Ek sê, ek is nie so getoor nie. Ek weet nie eens hoe dit werk nie. Maar wat ek weet was, ek was veronderstel om normaal te wees. Ek was veronderstel om te loop en te hardloop soos enige seun van 'n jaar en 6 maande oud. En op 'n jaar en 6 maande oud, toe het hierdie storm. James David se lewe. En hy slap my, dat ek die gebruik van my bene verloor. Die wind van polio staan op. En etlike kinders sterwe, 1959, hier in die Weskaap. Ek is een van hulle op die sterflys, waarvan die dokter sê, ons gaan kyk om hom deur te haal tot die volgende dag. Ek sal nie ophou om dit te getuig nie. Halleluja. Daar in Conradie Hospitaal, toe hardloop hulle rond. En naas van my ma sê, terwyl sy daar in haar bediende klere staan, mevrou, u moet sterk wees, hier gaan net lekkies huis toe. En die dokter vir haar sê, ons gaan kyk om hom deur te haal tot die volgende dag, terwyl ander kinders sterwe, te hou die Here my aan die lewe. Halleluja, halleluja, Kruiskyk Theater, ek is nie toevallig hier nie, die Here het my aan die lewe gehou, om vir jou vanaand een boodskap te gee, halleluja, wanneer die onverwachte storm kom, sê vir man, hy is in die boot, nie sê hy is in die boot, Here moet jy met sekerheid praat, man, hy is in die boot, sê die man, sê vir omstandighede, jy kan my remoer met my, Jesus is in my boot, hy klim hier af, hey, is hy nog met my, hy ruil jokie in vir iemand anders, Here, dankie, glory, is hy nog met my, hy sê ook okay, jy is nou te oud, ek soek nou iets jonkie, is hy nog met my, sê vir hom, al het jy nie geld nie, Jesus is nog daar, is hy nog met my, al verlaat jou vriende jou, Jesus is nog steeds, maar waarom die storm? Daar moet een rede wees, niks kan sommer net so gebeur nie, vandag besef ek, waarom die polio, want hier die polio het my ma by die Here uitgekom. Ek weet nie of jy al gehoor het van destijds McGregory, ons is met hom ook hier. Evangelist Andries Kutsie, wat nou onlangs gesterf het, op een verlede jaar of jaar voor dit groot manne van die Here, uit na sy tent toe. En dit pat, hier by die plaaslike gemeente, mama, die koorkie het nog eers begint hier, en die prediker het nog eers gevra, is daar iemand wat gebed nodig het? Gaan, kom, James. Baie daads, ek so stil sit, dan lach ek, en hy sê ek, ja, Here, my ma was redig, soos hy vrou in die Bybel, waar die rechter gesê het, hierdie vrou tart en terg my aan te veel, oor een ding, laat ek liever aan haar recht laat geskiet, want sy gaat my nie los, as hy met my, Heer, ek gaan u nie los, hier sien ek, terwijl die storm aan die gang is, toes daar een disipel, terwijl hulle hart loop, en die boot al hoe voller word, nou, u moet verstaan, dit was nie een liekse boot nie, dis hier die Queen Elizabeth, wat se boot hy, wat julle so opvaar hier, dit was so eenvoudige ou plankbootjie. Ek wil hy moet saam met my in die gees kyk, of anders ga hy dit mis. Hoe dat hy golwe die boot optel. Ek
het die geleentheid gehad in Lammersbaai om daar te staan op een dag toe die see baie rof was, pas de Clemens. Toe sien ek hoeveel meters hardloop die branders. En toe ek hierdie boodskap kyk na, sien ek in my gees, hoe dat hy boot opgetel word. En hy hardloop met hom. Ek het hierdie boodskap een dag gepreek daar in Lammersbaai, na die diens. Toe kom daar een ou ouderling na my toe, ouderling Titus, hy is nou al vandag by Jesus, om sakkie. Liefling mens van my, altyd by hulle gekeer. So om sakkie vir jou boodskap wil gee, dat hy altyd een story vertel. Toe sê hy vir my, Jamesie, jy preek hem oor die storm, my kind. Maar ek kan sien, jy was nog op een bootie. Ek sê, waar is so oudling, ek val nie op een boot, wie sê, want ek kan nie swem nie. Hy sê, maar laat ek sê, maar oudie sê vir my, wat moet hem, hy sê, ek was al op 3 boote wat vergaan het, in die Lammersbaai. Hy sê, die laaste boot het my maats om my gesterf, en elkeen van ons, terwyl ons kleren in mekaar knoop, en ons lê in die water en het bitter koud, elkeen een boodskap van sy geliefdes gegee. Sy sê, as ek het nie maak nie, ek is lief vir hulle. Hy sê, 3 boote het ek in gewees, of rampe in Lammersbaai. Ek vraag vir hom, nou, oudie sê vir my, wat moet jy nie maak as die storm? Hy vraag, wat gaan jy maak? Ek sê, ek het eerste gedink aan die anker. Hy sê, dat is een fout. Hy sê, moet die anker gooi in die storm. He. Want hy sê, die anker kan die boot omkeer. Ek vraag nou wat dan uit. Hy sê, gaan liever saam met die storm. Hardloop saam met die storm. Ek sê, ek weet nie of jy al gesien het, een riet langs die rivier, as hy rivier vol is, dan lê hy gelyksaam met die water. Vir een tyd lang sal mense dink, waar is jy? Ek lê net vir een oomblik. En wat my oulere ma toch gesê het, wanneer die water sak, as sien jy die riet staan op sy selfe plek weer op, as kan ek een amen kry. As jy nog met my, maar ek sien iets wonderlik in hierdie verhaal van hierdie boot is, luister na my, terwyl die boot so hard loop, en dit kom by my nou, hoe is dit dat hierdie golwe, hierdie boot, eenvoudige boot nie omkry, en op rotse stikken slaan nie, toe hoor ek duidelik hoe dat die gees van die Here vir my sê, omdat die anker van die lewe op die boot is, kan die storm die boot nie onderkry nie. Ek gee nie om deur wat jy gaan nie, maar ek sê jou, dit sal jou nie onderkry nie. Sê vir 3-4 mense om jou, ek weet nie waar deur jy gaan nie, maar een ding weet ek verseker, dat sal jou nie onderkry nie. Sê dit nog een keer, sê dit vir 3-4 mense daar. Dis reg, dis waar vir ons in die kerk is. Ek weet nie, ek kyk maar op die gesig, ek weet nie waar deur jy gaan nie, maar een ding weet ek verseker, halleluja, hy wat op die boot is, sal nie toelaat, dat hierdie storm jou onderkry nie. Ek sê dit maak seer, dit is vrees aan jaand, wanneer jy in die ding is, maar een van die manne op die boote, terwyl soos ek weer sê, amal hardloop rond en kyk wat kan hulle doen, en water uitskip, en dit raad, en die raad gee, en een kry gedagte van hom, maar kom ek sê, u vanaan met baie versekering in my stem, die Bybel sê het geslaap, ek sê, hy het nie geslaap, want kyk die bewaarder van Israel, hy sluimer, en hy slaap die luister, hy sal jou ingang bewaar, en hy sal jou uitgang bewaar, hoe kan die Here slaap, as jy in die storm is, as my kind daar buiten is, kan ek aan nie slaap nie, as my kind met verkeerde maters, daar buiten is, ek kan
kan nie slaap nie. Ek loop op en af daar. Kyk by die venster. Wanneer kom hy huis toe? Wanneer blaf die hond? Of ons het al geweet, as die hond sekere geluide maak, daai is my seun wat daar inkom. Is hy nog met my? As ek weet, my meisiekind is daar buiten, in hierdie reë wêreld, daar kan ek nie slaap nie. Ek kom om vanaand in hierdie huis te profeteer, terwyl die storm oor jou voet, die Here slaap nie. Is hy nog met my? Sê vir iemand, hy slaap nie oor jou storm nie. Hy is nie 'n gevoellose God nie. Hy is nie 'n God wat haar op 'n ding sit en op 'n papier of teen die muur is nie. Baie van ons aanbid 'n God teen die muur. En wanneer jy in die storm is, kan hy nie iets doen nie. Hy sit en kyk vir jou daar van die muur af. Blonde haar en blauw oor. Ek soek een God wat my kan help. Wanneer ek heel moet ek kom. Halleluja, as hy met my, as ek eensam voel, is dan moet hy sy arms om my sit. Ek ken die pijn van eensaamheid. Ek ken die pijn van verlange. Ek ken die pijn van een pa wat gesê het, hy wil ons pa wees, maar toe ek so recht kyk, toe sien ek, nee man, hy wil nie vir ons en nie, hy wil net my maai. Ek kom maar vanaan af. Ek ken verwyte. Is hy nog met my? Ek ken wanneer die wereld jou uitlag. Ek ken wanneer die wereld vir jou sê, ach jou bobbejaan, jou mankie. Oor die kleer was ek al so geskel en gespot, dat ek in die spiel gaan kyk. En het is swart en so lelik. Amal het iets te sê. Jou swart ding. Jy kan nie oordentlik met die mense kinder speel nie, want my hande was so grof en kors op as ek ander dame vat. En ek wil met die dames maar nou speel, verstaan man. Nou, ons sal nie hou op. Dat een pa een dag uitkom en my een klap gee en sê, jou gebreklike, kan jy nie oordentlik met die mense kinder speel. En ek sê vir hom, as my pa en my oom kom, sy moet weer klap. Ek ken die pijn van die familie, sy moet nie jou probleem oorsin maak. Ek weet, is baie mense, is goed om vriende te hee. Het is goed om jou vertrouwen en vrienden te zijn, maar sit tussen haakjes, hy kan my teleerstel. Is het waar? As jy jou vertrouwen in jou kinders sit, sit tussen haakjes. Moet nie naïwie sê, sit tussen haakjes. My kinders wat ek so op vertrouw, hulle kan my teleerstel. Luister, as jy nie financieel stel, die Heere gee om vir waar jy is. As jy eensaam is, die Heere gee om vir jou eensaamheid. Kan ek amen kry in hierdie huis? Luister, as allemaal jou verlaat, op wie jy jou vertrouwe gesit het, dan wil ek jou vanaan sê, hier is een God wat nog bly staan, en hy sê, ek sal jou nooit verlaat nie. Daar is een lied wat sing, sy kinders verlaat, hy nooit. Met hom gaan ek, want dit weet ek, sy kinders. Ek raak opgewonde, die wat ek een bietjie uitpraat is net van opgewondenheid, omdat die Here vir my wys, James, ek gee om vir waar jy is. Gee om vir waar jy is. Jere, gee rarig om. Hoor wat sê die dame, vir wie ek my hart van die klop as ek al sien. En het vir my gelijk, luister hier, ek sal nooit eendag een gesin van my eie het nie. Ek sal nooit een vrou het, en wie sien een kans vir iemand wat kluip. Jere, jy gehoor wat sê die vrou. Kom eendag en keer, lekker uitgevat, man. Ek gaat keier. Kom, ek by die deur om, kom. By die deur om, kom. Hoor ek die ma sê, Here my kind,
Ek sien jy is baie danig met die mannetje met die een kerk. Maar laat, oh, ek vertel vir jou, sê my kind, jy kom hier met die las hier. Ja, wat ek toen ook denk, ja, maat, jy nog, ek heb me nog nooit vir jou gevraagd, draai my toilet toe of gaan was me nie, ek doen het maar zelf. Toen ik haar omdraai, zeg ik van mijzelf, lijkt me de Heere geen om. Van wat ik voel. Mijn schoolmaats kom stel hulle dames aan mij. Oh. Laat ik mijn schoolmaats zoeken. Zeg ik van mijzelf, joh. Hey, alles aan lakkie, jong. Kijk die dame. Nou kijk ik aan die wat ook komt, zei dameke, sê, wie wat, als ik mijn kop op jou, dan is ik aan sit, ik wil nu jouw kop in nie. Ek is zeker, sê zo naar mij ook gekeken. Maar kom om vanavond vir te sê, daar is een God wat omgeeft. Terwijl jy achter die huis sit, of waar in de kamer sit, en niemand wil sien nie, dan bouw die Heere deur. Halleluja. En hy kom na jou toe. En as die deure toe. En as die vensters toe. Wie wat laat om deur die mure na jou toe kom. Omdat hy een God is. Wat omgee vir waar jy is. En hy kom vir waar jy is. Hy hardloop nie weg. Hy sê soos hy sang kom. Wat weg hardloop. En vir die ontvangsdame sê. Sê ek as hier. Waarom is storm? Waarom is storm? Gee hier dan nie om. Hier is aan bij ons. Hoekom? Dit moet ons nie gebeur. He. Jesus is aan bij ons. Hy is op die boot. Bij ons. En nog steeds. Storm. Kom ek sê vir jy. Hoe sal jy weet dat die Here kan een storm stil maak as daar nie een storm opstaat? Hoe sal jy weet dat hy kan jou gezond maak as jy nie siek word? Kom nog mense, as jy nog met my. Hoe sal jy ooit weet, hy kan stress mense help, terwijl dokter sê, dis die sterkste stresspil. Ek leid hy, want die dokter sê, hy kan niks doen nie. Ek had het een dag vir een dame gesê, daar, in Warrenton, in die African gebied, waar hulle my vraag om te kom preek, en na ek daar klaar is, hy man, toe stig hulle, in die African gebied, die eerste zwart AGS kerk, in Warrenton, binnen hy tannie sy huis, met haar alsig voet, en dis haar getuienis wat sy my gee, toe ons instap, ek en meneer Conradi, hy het so'n plaas gehad, daar in die buitenkant van, soos die Warrenton inkom, een melkboerderij. Hy het my gehoor oor die Ronnebeke praat, hoe kom rij hy met sy motor, en hy sê vir my, meneer, praat, wil jy nie vir my, kom help. En ons gaan, luister na hierdie getuienis. Alsig voet, sy sê, toe ek haar inkom, in die jou kranerige huisie, na wat sy op die bed lê. Eerste wat ek vir haar sê, maar, ek wil eers die bezigheid rechtstel. Ek is eers aankomen. Ek is een man van hier. Ek gaan nie water op jou gooi nie. Niks. Ook die sout nie. Niks. Ek sê, ek sê ja. Halleluja. Hoe sal jy weer? Sy sê, ek was by die wit dokter. Ek sê, wat sê wat dokter? Hy sê, sit af. Hy gaan afmaak. Sê, ah. Sê, ja. Ek sê, jy wil hem afmaak? Nee, nee. Ek was by die zwart dokter ook, sê.
Hy sê, ek kan nie meer help, het my jammer gekry, die laaste wat ek by hom het, my verniet gee. Die water werk nie. Ek sê, ek het iets wat werk. Ons gaan vir jou handen le. Ons gaan die naam van die Here aanroep. Ek sê, as jy bekeer, het jy al jou hart vir die Here gegeen, nog nie. Kom, laat ons eers hy saak regmaak. Want die Here sê, kom, laat ons die saak uitmaak. Halleluja. En ons lei aan na die Here, ons lei vir hande op. Ek lieg nie vir jy nie. Ek kan nie vat tot by die mense huis. In Warrenton. Een week later, toe kom stap sy die African gebied uit, en sy kom naar die kledinggebied aan Warrenton, voor die AGS kerk daar, die kledingkerk, toe trap sy so met die been. Toe sê sy, kyk hier om voendies, wat het die Here gemaakt. Halleluja. Toe sy gaat toegegroei. Ek sê vir haar is krag in die naam van die Here. Kom, ek sê vir vanaand, jou storm gaan jou getuienis word. Kan ek het nog een keer sê? Ek sê, jou storm kan jou getuienis word. Sê het gauw vir iemand, hierdie getuienis, hierdie storm kan jou testimony, dat kan jou getuienis word. Kom aan, sê het nog een keer, hierdie storm kan vir jou, jou getuienis word. Kan ek nog een amen kry? Kan ek nog een halleluja kry? Kan ek een prijs die Here kry van Godse mense? Halleluja, ek het amper gedink, ek gaan sê, dankie Here vir hierdie storm, want ek het nie een getuienis gehad, maar na hierdie storm, dan sal ek een getuie het, om vir my vriende te sê, I have made it. Ek had het gemaakt. Jy het gesê, ek had het survive, ek het survive. Hiervoor hier staan een survivor. Ek had het gemaakt. Nee, ek had het gemaakt. Voel hier, hier. Ek is nou klaar. Luister hier. Jesus staan op as een teken, hy gee om. Sê gauw weer vir iemand, die Here gee om vir wat, Jesus. Ek wil, jy moet hierdie prentjie sien vanavond. Jy moet hierdie prentjie sien. Ek sien hom nou in my geest, toe hy sê, ek gee om. As een bewys dat hy omgee, het hy nie geblei leen nie. Hy staan op. Sê vir iemand, hy staan op. Sê vir jou storm, Jesus staan op. Ah, jy sê dit nog nie met oortuiging. Jy sê, Jesus staan op. Sê vir jou storm, Jesus staan op. Ek preek dus jou vanavond. Soos hy storm opstaan, dat jy genoeg substance om vir hy storm te sê, hoor jy so, jy kan my woed, jy kan my harde die mekaar wei, en jy kan my naam wegwei, laat het vir mense niks is, maar Jesus staan op. Hulle kan maar die TV uitdraad, Jesus gaan ander indra. Ek kan sien, jylle was nog nie daar nie. Luister, jy kan nou af jou kinders sê, ons eet nog net vanavond roebrood, maar ek sê vir jou, morgen af sal jy sien, sal die getuie draai, want Jesus staan op, en toe hy opstaan, ek sien op, hy kom, hy sê vir iemand, hy kom, hy daar in Koekenap, ek sal hierdie getuienis nooit vergeet nie. Ek preek in Koekenap, weet jy waar Koekenap is? Ander kan Vredenaan tussen Loetsville, ja, nee, hy leed so in die hoek daar, sê tussen Bittefontein, en daar leed Koekenap, een klein oud dorpie. Preek ek daar so, en luister, haar sy vrou kom, sy sê, sy het nou al amal ingeroep, sy kan nie slaap, die goed sprang op die dakke, en gaan te kere, en skuif haar bed in die rond, en al die goed. En sy kom nou na my toe, en sy het gehoor, ek preek hier so, en sy sê, jy moet kom bid daar, want ek het gestaan vir hy duivel gesê, ek gaat nou, gaan ek hy man wat haar praat, gaan ek roep, en ek sê nou vir jou, jy gaan bars as hy hier kom. Halleluja, halleluja, is het nie dat die mense tyd vir jou storms moet sê, jy gaan bars, want Jesus staan nou op, jy gaat sien wat gaat gebeur, is hy nog met my, is tyd dat jy vir hy kanker sê, hey kanker, Jesus het nou opgestaan, hoe bloed en suiker en arteritis, Jesus het nou opgestaan, my werkloosheid, sê vir hom, Jesus het opgestaan. Halleluja, gee die Here prys. Nee, klap jou aan, gee die Here prys.
Jy klap en op die rugbyveld en op die sokkerveld en op die netbalveld skree jy dat jy kaal boelui was en dat jy in die kerk is en jy soos een muis in een gat. Nee, gee die Here nog een prijs. Halleluja! Here, ek prijs jy. Moet nie laat ek hier aan die hartloop raak, die mense, want hier is een blijdskap hier binnen my, omdat ek weet, die Here sit hier mee stil, hy het opgestaan, en hy gee om, vir waar ek is, en luister die Bybel sê, en ek sien om, hoekom staan hy hier op die dek, dat die wind deur sy baard vaai, en met arens oog, kyk hy die wind, of die wind van mekaar sê in die golwe, nou, maak ons ons gereed. Hierdie slag moet het sommer klaar wees. En dit wat bedoel was, om jou einde te beteken, halleluja, omskep die Here in jou begin. Sê vir iemand, dit wat jy dink is jou einde, is eindelijk jou begin. Ek is nou klaar. Nee, sê dit nog een keer, man. Sê dit nog een keer, toch. Help my in hierdie huis. Sê dit, dit wat jy gedink het as jou einde, dis jou begin. Want hy is die alfa. Hy is die skrywer van jou boek. Jy weet, mos mense wat skryf, hy skryf nie, mos hy eers die begin nie. Hy begin eers by die einde. Daarom weet nie die skrywer van hy boek. Terwyl jy hom lees, weet hy van die einde. Is het so, rolpen sterre en rolpen skrywers, hulle skryf eers die einde van die film, terwyl Jesus het, en wonder, wat gaat nou gebeur, dan lag die skrywer, want hy weet wat die einde is, die skrywer van jou lewe, is nie jou ma en pa nie, Jesaja sê, die skrywer van jou lewe, is hy wat jou gevorm het, in jou moeder skoot. Jou ma en pa was maar net die kanaal. Maar hulle kon jou nie maak nie. En jy kan bly wees, jou ma en pa het jou nie gemaakt nie. En was jy nou nog nie klaar nie. Die van die merwes weet waarvan ek praat. En die swartse weet waarvan ek praat. En die septembers, en die novembers, en die julies, en die august, hulle weet waarvan ek praat. Want as mami en daddy jou kon gemaakt het, dan sou die een later gesê, jy lyk hem te veel na die septembers, oos kan nie so lyk. Maar dank God, hy is die skepper. En omdat hy die skepper is, weet hy precies, wat het jy nodig? Kan ek hiermee sluit? Die Bybel sê, hy maak die storm, en hoor wat sê die Bybel, daar het een groot stilte, sê groot stilte, sê dit nog een keer, weet jy, hulle sê op die see, ek was nou nog nie in Israël, ek is genooi om so toe te gaan, vertrou die Heer om een dag daar te kom, maar luister vir my, ek lees in, toe ek een bykie oplees, hulle sê op die see van Siberië, nadat die Heere die storm stilgemaak, was daar nog nooit weer een storm op die see. Soveel so, dat die visse het een probleem om te leef. Want Jesus maak jou storm vir goed stil. Sê, dat is nie net vir vandag. Sê dit nog een keer. Sê vir iemand daar, die Heere wil nie net vir vandag die storm stil maak. Hy maak hom stil vir God. Ek lees een baie interessante ding en ek is bezig om daar oor te praat al seker vir een maand. En ek gaan net so'n stukkie vir jy gee vanaan die. Oor die vrou by die put. Die vrou by die put. Daar is een storm wat sy in is. En om 6 mans te het. En as die 6de een ook die jongen, is een storm, my man.
Dink net hoe die mense vandag gepraat. Dink net hoe die vrouens gepraat by die kantore. Jong, jy moet versigtig wees. En Jesus bevind hom in 'n gesprek met 'n vrou met 'n swak reputasie. En sy sê vir Jesus nogal 'n baie interessante ding. Ek is nou soos wat ek is, maar ek is 'n kerkmens. Want my vader Jakob, my geestelike vader, die put gegrawe. Hy en sy seuns het uitgedrink, dis die waarheid. Maar is dit die waarheid? Hy en sy vier, sy waarheid. Die Heer het nooit met haar gestry en gesê, maar nou, nee. Sy praat die waarheid, maar is dit die waarheid nie. Sy gaan voort. En Jesus sê vir haar, jy geweet wie ek is. Sou jy van my gevraagd? Maar onthou die gesprek as Jesus vraag eerst vir haar. Maar eindelijk het sy dit nodig. Hy sê, ek het levende water. Maar die ding wat my tref, is Jesus sê vir haar, gaan roep jou man. Sy sê, ek het nie jou man nie. Hoor wat sê die Heere, dit het jy met waarheid gesê. Want jy het 6 mans gehad, of 5 gehad, manste. Die een wat jy nou het, is mos die 6de man. Is ook die jonge. Ek bid oor dit en ek vraag, Heere, sy het die man en jy sê, dis die waarheid. Dan is daar mos iets anders, wat jy in die Heilige Geest begin met bedien. Eindelijk wat die Heere vir sê, jy het die fondasie nie. Ek wil jou water gee, want hy sê vir haar, ek wil vir jou water gee, ga roep jou man. Ek wil jou leven opbou, maar jy het die fondasie nie. Want die man is die fondasie van Godse skeppingswerk. Nadat die Heere die man klaargemaak het, toe bou die Heere uit die man uit een vrou. Het nie daar? Kan ek het nog een keer sê? Ek weet van julle gaat het in de oefang heen, maar morgen. Ek weet. Ek was ook van die leerlinge. Hier by Daniel Akkerman. Jy vroeg gesê, los maar vir James, hy sal morgen, ons moet aangaan. Hy sal bykom. Hy is my rapport, daarom sleg gelees, van ek sal bykom. Maar luister vir my, hy sê, ek wil vir jou water gee, ek wil jou lewe opbou, hoor, hy sê, lewende water, wil ek jou, ek wil jou lewe opbou, ek wil betekenis gee, ek wil jou structure gee, maar ek kan nie bou, as ek hier die fondasie het. En hoor wat sê hy vrou, ek het nie foundations. Luister, toe sy sê, ek het die fondasie nie, ek het die man nie, toe raak Jesus haar fondasie. Halleluja. En luister, Jesus bou haar leven op, die sleg vrou, hy ligge op, dat sy haar immer net daar laat staan, en hardloop naar die dorp, hoor wat sê sy, daar ek het die dominee gevind nie, ek het die verpries gevind nie, ek het die verbisop gevind nie, sy sê, ek het een man, halleluja, hoor jy wat ek sê, sy, jy kan het lees, kom kyk, of hy nie die Messias sê, want hy het my alles vertel, hy het my leven opgebou, Jesus, maak die vrou sy storm stil, dat sy hart loop, en luister, haar leven raak haar testimonie, waardeer jy gang, word jou getuienis, amen, kan ek een amen kry, halleluja, ek sê, kan ek een amen kry, kan ek een halleluja kry, sê net vir iemand, sê een bykie halleluja man, halleluja is die hoogste prijs, ek sê halleluja is die hoogste prijs, ek sê halleluja is die hoogste prijs, ek kom om vanavond vir jou te sê, luister as een mens die Heere prijs sê in die Bijbel, wanneer jou prijsings opgaan, dan kom blessings, jou sieninge kom, ek prijs die Heere, verander my, ek prijs die Heere, so dat my blessing kan neerkom.
Hierdie storm, Pastor Clemens, van polio, is my getuienis. Soveel so dat hordes in die gevangenis aan my getuienis geluister het en tot bekering gekom het. Jesus kan jou alcoholistische storm kan hy stil maak. Jesus kan wat een storm ook dit mag wees. Eensaamheid, verwerping, noem dit. Selfmoordneigings. Jesus kan hy storm stil maak. Hy wil die storm stil maak. Is net vir jou. Te sê, Here, hier is ek. Gee dan nie om. En verseker sal hy opstaan. Want dis waarvoor hy gekom het. Om storms stil te maak. Ek sluit met dit. En ek so dus, as daar een baie interessante gebeurtenis van die verskillende pla wat in Egypte was, in die huis van Farao. U ken self wat een plaag beteken, is iets wat by te beheer is. Jy kan het nie beheer. Is het so? Dit is mos een plaag. Maar ek wil net iets daar uithaal, en dan sluit ek. Pastoor, Farao sien, ek ga die eenmaal gebruik die paddas. Een slijmerige, raserige gediertertje hier in jou huis. Ek kan my nou indoen. Hoe raas hy, van die paras is in sy kamer, hy kan nie slaap. Die paras is in sy sitkamer, hy kan nie TV kyk. As hy die tijd sêke kar gehad, was die paras aan, hy motor al. Nergens kan hy rust vind nie. En die paras kriool, en jylle hoor, hoe raas een paras. Dis mos om jou mal te maak. Moses kom na hom, en Moses vra hom, hy was vir my tref in my hart. Moses vra vir Farao, maar voor Moses kom, sê Farao, gaan haal my waarsers, dat hulle die probleem oplos. Gaan haal my toorekse op, dat hulle die plaag kan weet. Die Bijbel sê, hulle plaas van wegneem, toe kom aan meer. So hulle vererger die probleem. Toe kom Moses, en Moses vraag vir hom, Farao, wanneer wil jy hê, moet ek vir God vraag, om die plaag weg te neem. Jy het een keuse. Farao sê, en dis in my woorde, gee my nog een nacht. Met die probleem. Pastor James, wat wil jy vir ons sê? Ek wil vanavond vir jou sê, moet nie die selfe fout maak. Wat Farao gemaakt. As jy vanavond sê, hier, hier is dit, wat ek nie meer kan beheer. Hier is dit. Daar is een lied wat ek baie lief voor is, wat Jimmy Swaggart sê. Burdens are lifted at Calvary. Jesus is very near. Sondagmorgen toe sing die kinders by ons kerk. They are looking for the answer. But Jesus is the answer. Die 14 September 1978, toe staan ek voor die Here met my storms en my pla. En ek sê, Here, ek kan nie meer. Dis al wat die Here. Die Here soek jy lang gebed nie, meneer. Al wat die Here vir jou sê, vra van jou. As jy kan sê, ek kan nie meer. Ek wil vanavond een gebed doen, waar jy ook al sit. As jy sê, Here, ek kan nie meer. Die storm het nou al gevat wat ek ontvat. You are my only hope.
Daar hoor ik in mijn geest die Heere sê vir jou ook. Soos wat hy vir die man by die pad gesê het. Tel op jou bed. Staan op. Tel op jou bed. En gaan huis toe. Jesus kan jou storm stil. Kom ons buig ons hoofd.